Malachi hoofdstuk 1. Die Heere het vir Malachi een boodskap gegee om aan Israël oor te dra. Die Heere sê, ek het julle lief. Julle reaksie was, hoe het u ons lief gehad? Hierop het die Heere geantwoord, is Israël nie Jakobse broer nie? Toch het ek Jakob lief gehad, maar Israël verwerp. Ek het sy jubelachtige groongebied verlate gemaakt en sy erfdeel verander in een woestijn, bestem vir jakalse. Toe het Esau sy verafstammelinge, die mens van Edom hierop, gereageer en gesê, ons is platgeslaan, maar ons sal die bouvalle weer opbou. Die Heere, die Almagtige, het so daarop geantwoord, hulle kan my probeer om herstelwerk te doen, ek sal dit net weer vernietig. Hulle land sal bekend staan as die land van boosheid en die volk as die volk vir wie die Heere vir altyd kwaad sal wees. As julle die vernietiging met julle eie oë sien, sal julle sê, die grootte van die Heere strek baie verder as ons landsgrense. Vir die priester sê die Heere, die Almagtige, as seun eer sy pa en as slaaf sy meester, ek is julle vader en julle meester, maar waar is die eer en respek wat my toekom? Julle het my geminag, maar julle vra op watter wyse het ons u geminag. Julle bring vir my offers van voedsel wat besoedeld is. Dan vra julle, hoe het ons u offer onrein gemaak? Julle het dit gedoen deur te sê die Here se altaar kan maar geminag word. Die Here die Almagtige sê, is dit nie verkeerd as jylle blinde diere bring om te offer nie? Is dit nie ook verkeerd om lam en siek diere te offer nie? Bring een bykie sulke geskenke vir jylle gouverneur en kyk of hy daarmee tevrede sal wees en jylle vriendelik sal ontvang. Roep God aan en smeek hom om jylle genadig te wees. Maar as dit die soort offers is wat jylle bring, hoekom sal ek jylle goedgesind wees? Vra die Heere, die Almagtige. Ek wens iemand van julle wil die tempel deure toesluit, sodat julle nie meer nuttelose offers kan bring nie. Ek is glad nie tevrede met julle nie. Ek stel nie in julle offers belang nie, sê die Heere, die Almagtige. Daar is nasies wat my eer van waar die son opkom, tot waar dit weer ondergaan. Ooral eer hulle my deur wierook offers en rein offers te bring. Die nasies het groot ontzag vir my naam, sê die Heere, die Almagtige. Julle bewys nie respek deur dit wat julle doen nie. Met die verachtelike offers wat julle bring, sê julle eintlik dat julle die altaar van die Heere minag. Julle sê, dit is moeilik om hom te dien en dan trek julle ook nog julle neuse daarvoor op, sê die Heere, die Almagtige. Julle bring gesteelde lam en siek diere en bied dit as offers aan. Moet ek nie tevrede wees met dit wat julle bring? Vra die Heere. Daar is een vloek op die bedrieërs wat beloof om een ram uit hulle kudde te gee, maar dan een verminkte dier aan die Heere offer. Die Heere die Almagtige sê, as ek nie een groot koning nie, selfs die nasies het groot ontzag vir my.